Okay, Verneukpan 2019, Junie maand. Hier is ons alweer. Seker maar al my vierde keer hier so. Hier is my voertuig. Jock en Cornelisse Groene, se Hilux. En Laurens en Mariette se voertuig. En weer eens, soos altyd, lekker hier so. Kom ons kyk wat nou kom. Okay. Dit is Jo. Dit is Jo Jo gaan dit. Goed. Asai, John. Goed. Asai. Hier is Lawrence kombuis baie cool. Jo se setup. Hi, Carlis is okay. Asai. Shame man. Ons 'n paar goedjies daar. En waar gaan dit lekker? Hey Jock, hoe gaan dit? So rustig en kalm, soos 'n pan. Ek moet net weet hoe lank jy nou nog oefen. Marley, Lauren. Ek het gesê hoe lank jy gaan dit. Asai, so lekker speel met 'n groot speelarea.